Dagse mense, dis weer tyd vir Sout en Peper. Elsabie, langs my en ek is Marius en ons is van Patriot vir Minderhede. Goeiemiddag almal. Long time no see. Ja, ek dink ons het nou 2 weke laas 'n video gemaak, so is seker weer tyd. Ons het daarom voor die Amerikaanse verkiesing 'n lekker optog fees gehou daar voor. Ons het 'n video gemaak en ons het beloof ons sal terugkom. So, dis hoekom ons nou hier is. Ja. Jy moet nou kom rekenskap gee want jy het nou vreeslik pro Trump gewees. Ons het 'n lekker fees gehad by die Amerikaanse ambassade. Dit is so. Ja. Maar jy het vir ons vertel hoekom dit belangrik is vir Suid-Afrika dat Trump moet wen. Is ons nou kobaai? Groot onsekerheid het nou toegesak oor die hele Amerikaanse verkiesing. en die rede daarvoor is dat daar in die lig gekom het daar grootskaalse bedrog gepleeg is. Wat het moeilik maak vir enige party om bedrog te bewys, is nie so seer om die dade van bedrog te bewys nie, maar die aantal stemme. Want as jy 'n paar honderd of 'n paar duisend selfs stemme kan omdraai na jou guns toe, dan beteken dit nog nie die verkiesing gewen nie. Maar onthou die stembriewe, nadat hulle eenmal in daai emmer, blik, houer, drom, kas, brandlys gegooi is, in die stembus gegooi is, daai stembriewe het nie name op nie. Dis anoniem, dis net 'n kaal stembrief. So, niemand weet regtig wie die kruisie daar getrek nie. As ek so 'n stapel van, sê, 10.000 stembriewe kan vat, ek en 'n paar van my maters, en ons kan een nag tot 3:00 die môre sit en net kruisies vir Biden trek, en ons kan dit in die stembus ingooi, dan gee ons vir Biden 10.000 stemme. En ons is dit in elke staat doen, dan natuurlik gaan Biden wen. En dis Trump se groot probleem. Hy kan bewys daar is verkiesingsbedrog. Hy kan bewys daar is gelieg en vals stembriewe. Maar as hulle eers in die stembus is, hoe bewys jy dit dan? Nou is dit 'n kaal stembrief. Ja, ek hoor wat jy sê. Hmm. Maar as dit 'n kaal stembriewe is, hoe weet hulle dooie mense het gestem? Mense wat 320 jaar oud is het gestem? Omdat hulle op die kieserslys kan kyk, wat die name wat daar is, as jy dit kontroleer, en sien jy, hierdie ou is al 5 jaar terug of 20 jaar terug dood. Nou, maar hoekom is sy naam? As hy 320 jaar oud is, hoekom is sy naam nog op die kieserslys enigszins? Dis die vraag. Dis die typiese red type, die rompslomp, die stadige lui staatsadministrasie, die foute wat gemaak word. En dan, nou is hy 300... Suid-Afrika is geen uitsondering. Ek weet. Ons praat nou oor Amerika. Maar sy naam is op die stemlys, alhoewel hy 320 jaar oud is. En, nou kom hy by die kieslokaal aan, hierdie 320-jarige ou, en hulle geef hom die stembrief om te stem. Klik hulle nie? Nee, dis vals stembriewe. Dis waarskynlik iemand wat die stembrief deur die pos gekry het, want daar was 'n vreeslike groot aandrang dat deur die demokrate, dat hulle nie wil gaan stem nie, want hulle is so bang, hulle steek aan met die Chinese virus. En toe het hulle eenvoudig aangedring op posstemme en ek weet nie die akkuratiese syfer wat ek nou sê nie, maar dis die syfer wat in my kop is wat ek iewers gelees het. Dis iets soos 55 miljoen stemme is deur die pos gedoen. So, en moet jy weet daar... En hulle is allemaal vir Biden? Well, blijkbaar is 90% van hulle vir Biden, ja. En dis waar die bedrog ingekom het, en ek het dit gesê 1 week voor die verkiesing, die demokrate gaan hierdie verkiesing steel met die posstemme, en dis inderdaad wat gebeur het, want nou in die koevert kan jy hom nog identificeer, en jy kan kyk, is hy behoorlik ingevul, is hy behoorlik geteken, op die koevert is daar handtekening, is hy geseel, en dan is daar koevert, binnen in die koevert, en dan uithaal hulle die stembrief. Maar boetie, is daai stembrief eers uit, is daar is geen naam op, dit is net 'n kruisie op. En as daai kruisie vir Biden is, en hy is eers tussen die regsgeldige stembriewe in, is daar nie manier wat jy kan agterna kyk nie.
Daar was een story in Nevada van een postkantoorwerker wat die eetsverklaring gemaakt is dat sy gevra is om die postkantoorstempel te terug te backdate. Ja. Ja. En daai saak het net nie geslaag in Nevada nie. Die postkantoorwerker het 4 dae na sy dit gesê het haar stellings teruggetrek. So Hillary Clinton en Kate Bar uitgekom. sy was bang sy pleeg dalk per ongeluk self dood. Ja. Ja. Goed, die ander rumor wat ek nou hierdie week gehoor het, of ons het ook op ons blad gehad op Sout en Peper. Daar was een ding wat ek gesê het, is gesê as vals nuus, maar dit is als gerugte wat sê, dis waar, het is die watermerk, wat Trump gereel het, maar net in sommige state, elke staat het sy eie briewe gedruk. Ek het die berigte gesien, en ek het my baie opgewonde gemaakt, maar tot die versoberende gedachte deurgekom, dat het ook vals nuus, fop nuus is, fake news, so ek weet nie, dit sal fantastisch wees. Toes daar een video gewees. Want verstaan jy hoe makkelijk is dit dan, dan kan jy op die stembriewe in die stembus, wat geen naam of adres op het nie, wat net kan jy net kyk of hy watermerk kan jy net, kan jy hom net deur een machine sit en kyk of hy daai geheime watermerk op het, as jy dit nie op het nie, gooi jy hom uit. Ja, maar ek het toe gesê, as dit waar is. Ek het toe bestaan, het hulle my laat weet, Facebook, ek moet nie fake news daar sit nie. So dit ja. Blyk toe fake news te wees, toe kry ek een video, een van ons ondersteuners op Sout en Peper, wat toe sê, gaan kyk hier die YouTube video, toe sit Juliana, Giuliani. Is hy Giuliani? Rudy. Rudy. Dis die prokureur vir die bejaarde prokureur van Trump. Trump. Ja. Waar hy self sê, Trump het in sekere state die watermerk opgesit. Maar net in sekere state? Net sekere state, want hy ken al die state die beheer om het te doen. Ja, kyk, die gouverneurs het beheer oor hulle eie state. State en die gouverneurs wat om goed gesind is, het saamgespeel. En die water... In die demokratiese, demokrate gouverneurs het gesê nee. Ja. Van Juliana, waar hy op een YouTube video dit sê, toe dog het, nou is het waar. En die volgende dag toe het Facebook my video afgehaal. Ja, maar Facebook, Google, Twitter, die sociale media platforms is allemaal links. Linksdenkend, links georiënteerd, demokrate, hulle ondersteun die demokrate. Ek steer my nou nie aan Facebook nie, maar... Ja, maar Facebook haal jou berichte en video's af, ja. Okay, maar op hierdie stadium soos ons hier sit, is Biden nou president, elected of nie? Wel, weer eens, die linkse hoofstroom media, leftist mainstream media in Amerika, by ons ook, die hoofstroom media is ook links georiënteerd, RSG is, Monitor Spectrum is links, hulle verkondig nie konservatiewe idees nie, alles links, Amerika is die hoofstroom media selfde links, hulle het Biden tot die president-elect verklaar, die verkose. Ek weet, ons allemaal tel die linkse media, maar, is dit nou so? Of nee, is dit... want die media wys nie die president aan nie, en daar is geen staat, het tot en met 3 dae terug enige verkiesing uitslag gesertificeer. En eers wanneer die state die verkiesingsuitslag gesertificeer het, eers dan raak dit geldig en amptelik. Ok, daar is een paar state nog wat hertel word. Een paar word hertel, so, hand, so handvol, ja. Ja, wat er state is dit? Wel, wat ek so uit die hip uit onthou is Georgia, Michigan, Alaska, Pennsylvania en North Carolina. Klink in Vrystaat. Nee, Oost-Transvaals Carolina. Oost-Transvaal. Ja. Okay, dan is daar die ding en ek weet nie wat die Afrikaans daarvan is nie, die kiescolleges. Ja, ons praat ook maar van colleges, want hoe moet jy dit nou... Vertel. Jy kan seker sê kies colleges, is ook al. Ja, ok. So, een staat is nie een stem nie. Dit het jy vir my probeer verduidelik. Ja, in die algemene verkiesing, vir die senaat en die huis, hulle het ook een 2-kamerstelsel, hulle senaat en huis van vertegenwoordigers.
In die algemene verkiezing is het een stem voor een stem. Dat telt bloed, word bloed stemmen geteld, ja. Maar, en toe, Amerika is niet een zuiver mob rule democratie, nie, soos wat die bij ons is nie. En daar het hulle grondwetlike, wat die seker een van die oudste constituties in die wereld, maar wat een fantastische constitutie is, want die stichtersvaders het destijds toe hulle die constitutie geskryf het, wat om wonder was het 1876, het hulle voorsien waarschijnlijk dat so'n situasie kan ontstaan, en hulle het hierdie kiescolleges ingebou, zodat elke staat een sekere aantal stemme het vir die presidentsverkiesing, nie vir die algemene, vir die senaat of die huis nie, maar vir die president is daar kiescolleges. En elke staat het hierdie selwe aantal stemme nie. Word het nou bereken op die aantal mense wat in die staat? Ja, die aantal mense. So, een woestijn. En die grootte van, so die, die grootte van die staat, dus ook om Texas het een klomp stemme, ja. Iets in die 20. Ja, in Alaska het ek gesien het. Alaska het 3, hoekom? Het is net sneeuw. Ja. Oké. So die grootte van die staat en die aantal mense bepaal die, die aantal stemme wat, wat, wat so een staat het vir die presidentsverkiezing. Oké, okay, kom ons fantaseer en ons sê, ja, die, ek, ja. Hierdie wat nou nog uitstaande is, gaan allemaal in Trump se guns wees. Nee, dan wen hy loshande. Hoeveel punte gaan dit van bring? Wel, hy staan nou op 214, 217 het jy vir my gesê, voor ons begin het. En hy kort in ander woorde, so 217 is kort, hy 53. Is hy nou al 5 heen? Nee, dan is hy ver oor, dan is hy omtrent 285, amper 290 stemme, is hy al 5 heen, wat ons nou genoem het. Hy hoef net 4 van die 5 te wen. En Alaska kan maar 1 van die 4 wees, dan wen hy nog. As een, sê maar Georgia val uit, en hy wen die ander vier, dis nou Noord-Carolina, Alaska, as ek nou weer Noord-Carolina, North Carolina, Alaska en Michigan, dan wen hy, dan het hy meer as 270 kiescollege stemme. Ja, want van hierdie staat is nou al toegeken aan Biden, so dis nie net dat het by Trump... Kijk, Pennsylvania, bijvoorbeeld, het 20 kiescollege college stemme, so dis baie. En dis klaar in Bidense kant, as hy nou oorval... Nee, Pennsylvania het, is een van die swing states, hy het oorgegaan na Trump toe, as ek reg is. Is dit? Maar hy is nog nie amptelik gesertificeerd, maar blijkbaar... Okay, maar kom ons sê, blijkbaar is hy oor na Trump. Wat, hoeveel het in North Carolina? 15? 16. 16. Goed, kom ons sê, North Carolina... Nee, 15 is reg. North Carolina gaan oor na Trump toe, dan kom daar 15 af by Biden en 15 by, ja. By Trump. So dit is nie net dat Trump sin meer word nie, Biden sin kom af. Ja. Inderdaad, as Donald Trump Pennsylvania wen, dan kry hy 20 kiescollege stemme by en Biden val van 290 af na 270, dan sy net daar. As Trump nog een staat wen, dan is Biden onder 270 en hy is nader dan 270. So ek sê 4 state waarvan Alaska se 3 stemme maar 1 kan wees. Dan wen hy sy tweede termijn. Tweede termijn is belangrijk vir al die presidente, want dan kan hulle regtig uitvoering gee aan hulle beleide en daar hoef nie, so'n president vir sy tweede termijn hoef nie weer bekommerd te wees oor een verkiesing nie, want dit is, hy kan nie meer as 2 termijne staan nie, net 2 termijne maximum, 1 of 2 termijne. Ok, ek weet, die, elke staat moet nou gesertificeer word, dier een, is een type van een rechtsraad of juridische raad of iets wat het certificeer. En dan kom al die certificate in en eerst dan kondig hulle die... Eerst dan gaan het na die senaat toe, die senaat tel weer al die stemme oor van die kiescolleges, en hulle certificeer het, dus miskien maar meer, is baie meer van een rubberstempel as iets anders, maar hulle het die proces waar hulle met die stemme weertel, en sodra hulle dan verklaar dat dit aanvaar word, dan bevestig dit die president wat ook by ook al dan verkies is. Hoe lang gaan dit nou nog vat? Gaan ons volgende week weet wie is die president? Hy behoort in, ja, gewoon in December te wees, ek dalk vroeger, hier teen einde November, voor einde November, op die laatste hier teen 10 December omtrent. So dit is nogal lang ruk? Ja, het kan nogal ruk vat, en daar is die senaat maar nog sit dan.
Daar was En gerugte. die huis kan ook nog sit. Daar was 'n gerugte dat Trump nog terwyl hy nou president is 'n tipe van 'n noodtoestand kan afkondig. Dink jy daar's so 'n moontlikheid? Nee, kyk, al wat kan gebeur is, en dis is baie interessant, is dat indien die sittende president, soos Donald Trump, weier om die uitslag van die verkiesing te aanvaar, en ook weier om sy ambt te ontruim, ontstaan 'n baie interessante situasie, né? Want in so 'n geval, gaan dit, nou, ek praat nou maar as 'n buitestander oor die Amerikaanse verkiesing, in so 'n geval wat Trump nie toegee dat hy verloor het, nie, hy weier om die uitslag te aanvaar, en hy weier om sy ambt te ontruim, dan kan jy nog steeds nie die polisie of die weermag instuur om uit te sit om uit te sleep daar nie. Uit die Withuis uit nie. Balie. Nee, dan sit die huis van verteenwoordigers. En dan moet hulle, moet dan die president dan aanwys. Dis 'n aanwysingsproses. Hulle kies nie, hulle wys aan. Maar, interessant dan tel het nie die aantal demokrate en die aantal republikeine in die huis nie. Kijk, as nou, ons bly vergeet, daar is ander partijtjies ook, kleiner is en hulle het nie eers een merk. Onafhankelijk is, ja, maar die een van die beste gevaarheid het 1% van die stemme gekry. Ja, maar so ons praat maar van die twee grootstes, dis maar die demokrate en republikeine. Maar goed, dan stem die huis van verteenwoordigers. Stem dan per staat. En interessant, dan tel die kieskolleges nie. Dan kry elke staat net een stem. Met ander woorde, Texas het een stem, North Carolina het een stem, Alaska het een stem, Pennsylvania het een stem. Dan tel die stemme van die kieskolleges nie. En in so 'n geval, as ek reg is, 37 van die 52 van die 50 state is 37 republikeine. Ja, so as Trump weier my uitslag te aanvaar en weier om sy ambt te ontruim en die huis van die verteenwoordigers sit dan om 'n wettige president aan te wys en elke staat het dan net een stem, dan sal Trump die president bewees wat die tweede termyn kry. Goed. So ons sit nog in wag, en ons sal weer praat oor die verkiesing, soos ons nader kom aan die verklaring van die state. Ja, ek het nie soveel hoop vir die hofproses nie, omdat die hofmark net kan besluit op die getuienis wat voor hom is, geplaas word, en soos ek nou verduidelik het, 'n kaal stembrief bewys eintlik niks. As jy nie die voorafproses kan bewys, waar die bedrog plaasgevind het nie, dan beteken die uiteindelike stembrief bewys eintlik niks. So, dit sal afhang van die, wat die Trump regspan op moet fokus, is om die howe in Amerika te oortuig, dat daar hertellings moet plaasvind. Want dan kan hulle, en vir al die state wat die watermerk gehad het, want dan kan hulle klomp stemme bewys, wat na Trump toe moes gegaan het. Jong, maar dan is daai Dominion computer rekenaarprogram, wat, elke keer is daar een sogenaamde glitch is, dan sit in Biden se guns, tot soveel soos 10 of 20.000 stemme op elke glitch. Ek wonder wie die rekenaars geskenk. Nou, ek het iewers op sosiale media gelees, dat die eienaar van die Dominion rekenaarprogram is Pelosi se man, maar dit kan al net 'n story wees. As baie conspiracy theories wat hier rond te doen. Maar kyk, laat ons nou maar afsluit hier te sê, verkiesingsbedrog was daar verkiesingsbedrog, en dis in die eerste wêreldland, dit is die leier van die weste, en waarskynlik die sterkste militêre en ekonomiese staat in die wêreld, en daar vind verkiesingsbedrog plaas. Nou klink het snaaks, maar aan die ander kant, as jy nou vat wat ek nou net gesê het is, met jy weet hoeveel mag is daar om te steel, en juist daar sal een mens juist die bedrog eerder verwag as om een klein eilandjie elders in die wereld. Want om in so'n posisie te wees van
leierskap in die machtigste staat ter wereld. Dit beteken baie meer as om die president te wees van een klein eilandje iewers in die see. Goed. Ja, en op hierdie noot, denk ek, en op hierdie deur mekaar noot, en twyfelagtige stand van sake, en een bietjie hoopvolle noot, groet ons tot volgende keer. En dan sê, Viva Trump!